Nou, ek wil iets afkondig. Bedienaars daar buite wat seer gekry het. Ek wil vir julle 'n mobiele kamp hou. Ek gaan nie meer as 10 op 'n slag vat nie. Die eerste een wat my bel, maak ek die datum mee vas. So al bel jy oor 10 jaar of 2 jaar of 3 jaar, jy kan maar bel. Daar sal altyd 'n kampdatum wees, 'n mobiele kamp. Kom ek vertel gou hoe werk dit. Jy bel my, die oomblik as ek en jy datums vasgemaak het, ek en die eerste pastoor, of jy het geval, of jy het seer gekry, of wat ook al. Jy moet net jou sonde kan besef. Of jy is deur 'n egskeiding, of jy het niks fout gedoen nie, jy het net seer gekry. Ek wil regtig daar wees vir julle. Hoor gou wat moet gebeur. Ek het pak gekry nou die dag oor daai ander man wat die datum gesê het van die wegraping. Ek het hom openbaar en daarna, na hy vergifnis gevra het, toe het ek hom weer opgetel. Want dis mos hoe dit hoort. En toe het ek pak gekry, ek mag nie daai ou help nie, hy moet nou verlore gaan. Hoor gou mooi. Die eerste een wat my bel, maak ons 'n datum en dan adverteer ek dit. Dan kan nog 9 klim. Pastore wat seer gekry het, of jy geval het. Jy was nou die dag 'n pastoor, 40 jaar oud. Hy's op tik. Hy groet my, pastoor so en so. Ek sê, wow. Nee, jy's nou eers 'n tikkop. Na jy bely het en weer reg herstel is, is jy weer 'n pastoor. Ons moet eers by daai punt kom. Moenie na my toe kom as jy wil self regverdig wees nie. Maar ek wil jou oplaai. Ons gaan hier tyd spandeer, ons gaan 'n bietjie rondry, ons gaan evangelisasie doen. Net vir 4 dae. So, pastoor daar buite wat sukkel, hulle bedienings is onder, hulle kry nie hulle bedienings aan die gang nie. Bel my, ek maak met jou 'n datum en dan kan die ander ook opklim en dan doen ons dit.